Hierdie week in Bravo, ons maak nadere kennis met getroud met rugby se David Johnson. Kyk waarmee hou die bedrywige Elma Smit haarself deesdae besig. Welcome to Rugby That Rocks, your Varsity Cup. En loer aan agter die skerms van The Voice SA se derde seisoen. Ons het hom so gevat. Dit slaan die wind uit my seile uit. Dis Bravo, die Sondag 7:30 net op Kyknet.